Weereens baie welkom. Ek glo en vertrou dat dit sommer baie goed gaan met u en dat God se woord vir altyd van kardinale belang is. Nou ek gesels vandag oor 'n skrifgedeelte in 2 Petrus 3 vers 3 tot 4. Wie is die spotters van die wederkoms volgens daardie skrifgedeelte? Nou ons weet dat die woord sê dat in die laaste dae dan sal mense kom wat sal spot en wat sal wandel volgens hulle eie begeerlikhede en hulle sal spot en sê waar is die belofte van sy wederkoms. Nou daar is sulke mense, daar is baie sulke mense en hulle is maar eintlik ongelowiges wat in die wêreld is. Is daar moontlik Christene, vleeslike Christene wat dieselfde siening huldig? Dan is dit baie verkeerd. Maar waaroor wil ek vandag praat? Ek wil praat oor die pre-trib-leraars wat sê dat wanneer jy nie saamstem oor die pre-tribulation rapture nie, dan is jy 'n spotter. Dan is jy een van hierdie spotters. En dit is ook vir my gesê, nadat ek oor hierdie dinge gepraat het iemand vir my gesê, ek is deel van die spotters want ek glo nie in die pre-trib rapture nie. En natuurlik het elkeen sy siening daar, maar die waarheid van die woord van God moet na vore kom. Ons moet weet dat wanneer gaan die tydgleef van die wegraping plaasvind? Dit gaan plaasvind by die wederkoms van Christus en is baie duidelik dat dit gaan plaasvind na die groot verdrukking. Maar ek gaan vandag vir 'n paar videoklips speel, ek gaan vir julle wys wat hierdie mense glo en wat hulle sê en wat is die konteks van 2 Petrus 3 vers 3 tot 4. So kom ons spring dadelik weg. Nou wat is die konteks van 2 Petrus 3 vers 3 tot 4? Dit is waarna ons gaan kyk vandag en wie is hierdie spotters en waaroor spot hulle? Dit is baie belangrik dat ons gaan kyk wie is hierdie soort spotters. Nou, daar is sommige wat glo, soos ek reeds in die begin gesê het, wat as jy verskil met die leerstelling oor die wederkoms, die pre-tribulation rapture natuurlik, dan is jy een van hierdie spotters, en daar is vir my baie duidelik gesê, dat ek daardie skrifgedeelte in vervulling bring, want ek glo nie aan die pre-trib rapture nie, ek glo nie aan die wegraping nie. Daar is 'n wederkoms en daar is 'n wegvoering van die kerk wat gaan plaasvind, 'n wegraping as jy wil, na die groot verdrukking, en dit vind plaas by die wederkoms van Christus. Nou daar is baie mense wat nie glo aan 'n wegraping nie, maar is net bloot onkunde, want hulle gaan kyk nie wat die skrifte leer nie, en wat die betekenis van harpazo nie, dit beteken om weg te ruk uit gevaar uit, skielik weg te ruk, dit beteken ons gaan nie deur die wraakoordele van God gaan nie, maar dit gaan nie beteken dat jy nie deur die verdrukking gaan nie. So kom ons gaan kyk onmiddellik na 'n videoklip van Ahmad Sarfati, waar hy sê mense, Christene, sê hy praat nie oor die wêreld nie, hy praat oor Christene, hy vat hulle aan, en sê hulle glo nie in die wegraping nie. En dan sê hy, dan noem hy die skrifgedeelte, dat hulle spotters en so meer. Kom ons gaan kyk wat hy sê. You know, so many Christians, they said there's no rapture. Why? Nobody can be taken up there. Really? Then you have to dismiss so many other parts of the Bible. Elijah and Enoch and even Jesus himself. And they were so amazed, they were like that. And there was two angels, they're like, and they're looking around. Man of Galilee, what are you looking at? This same Jesus is going to come back. Same way. But they look up. And there's so many people in the church today, scoffers and mockers. They dismiss the idea that we should be taken up. They dismiss the idea that maybe even Jesus went up. 2 Peter 3:4, knowing this first, that scoffers will come in the last days, walking according to their own lust, and saying, where is the promise of his coming? For since the fathers fell asleep, in other words, died, all things continue as they were from the beginning of creation. Their eyes are not looking upwards, their eyes is looking all around. All things continue the same. And that's what Paul is trying to change. Nou ja, Ahmad Sarfati, hy sê, daar is sommige Christene in die kerke vandag, baie Christene, wat nie glo in die wegraping nie. Nou hierdie Christene glo wel aan die wederkoms, maar hulle is bloot onkundig oor die wegvoering wat plaasvind by die wederkoms. Want onthou, baie kerke leer nie vir hulle mense van die harpazo, die wegraping of die wegvoering nie, en hulle is bloot maar net, wat hulle nie glo aan 'n wegraping nie. Maar hy klassifiseer hierdie mense volgens 2 Petrus 3 vers 3 tot 4 as die spotters van die laaste dae, en ons gaan nou kyk wat die konteks daarvan is.
Nou, gelowiges moet uit hulle onkunde kom en nie spot of die waarheid van die wederkoms teëstaan nie. Nou, daar is baie gelowiges, valse gelowiges hier wil, mense wat maar net bok in die kerk is, mense wat glo volgens hulle eie begeerlikhede en sê, maar dit kan nie wees nie, waar is die wederkoms, jy het gesê dit gaan al plaasvind en so meer, en daar is 'n wederkoms, daar gaan 'n harpad sou wees, en is baie duidelik. Die tyd geleef natuurlik, is dat natuurlik waar mense verskil met mekaar, maar ons gaan daaroor gesels. Nou, Amr-Tsafati is juis iemand wat 'n bespotting gemaak het van mense wat glo ons gaan deur die groot verdrukking gaan, en jy kan geluister wat hy sê, hy maak 'n bespotting eintlik van hulle, terwyl hy nie besef dat hy een van hulle is wat wel deur die groot verdrukking sal gaan nie. Maar ek gaan nie vandag praat oor die verdrukking nie. Kom ons gaan kyk wat sê Amr-Tsafati en hoe hy bespotting maak, dat ons nie met krikke en met rolstoele daarmee kan aankom nie. Kom ons gaan kyk wat hy sê. A lot of teachers that teach that you will go through the tribulation. Well, be my guest. I can tell you one thing. This whole debate over pre-trib, mid-trib, post-trib, it's just like going to a restaurant. And how do you want your steak? Rare, medium, well done. How do you want to get to heaven? Rare, medium well, or well done? All I know is one thing. If we need to spend time in front of the bema seat of Jesus, and if we need to stay and have the marriage ceremony up there, and if we want to look at those mansions that he's been faithfully working on for the last 2,000 years, we're not described as going with crutches and on wheelchairs because we made it through halfway of the tribulation, or completely dead without heads because we are at the end of the tribulation. No, that's not the case. We're standing there. The only thing that has to happen to all of us prior to us going to be with him is that all of those lowly bodies, sorry for my compliment this morning, all of our lowly bodies will have to change. That's it. Nou ja, dis baie duidelik dat hy 'n bespotting maak, en hy by die pre-trib moet ons al reeds voor die regterstoel en die bruiloft wees. Hy sê nou, hoe gaan ons nou met krikke en rolstoele en selfs onthoofding, dat is sonder koppe, is dit nie 'n bespotting nie. Want onthou, as ons kyk na die apostels, hoe hulle wreed vermoor was, en baie Christene wat onthoof is deur ISIS en so meer, gaan hulle ook nou voor die regterstoel staan met dat hulle onthoof is, en dat hulle met krikke en met rolstoele daar moet aankom. Ek dink nie hy verstaan wat die woord van die Here sê nie. Dit is baie duidelik dat dit 'n groot misleiding is, want sodra hierdie goed gaan gebeur, gaan baie mense terugkom en sê, waaragtig, dit was so gewees. Maar ons weet dat Openbaring 12 vers 11 sê, they overcame him by the blood of the Lamb, en dit is in die verdrukking. Dit is Christene wat die antichrist gaan oorwin, die draak, deur die bloed van Christus. Ons gaan sterf vir hom, ons gaan ly vir hom. Dit gaan gebeur. Daar's baie mense wat verskil daaroor, en hulle leef in 'n misleiding. Hulle glo dat ons gaan wegwees voordat al hierdie goed gebeur. Dit staan nie in die woord van die Here nie, maar hierdie man maak 'n bespotting. En ek wil net dit byvoeg. Wil hy nou eintlik sê dat mense wat in die verdrukking tot bekering gekom het, nie voor die regterstoel in die bruiloft gaan wees nie? So waar gaan hulle dan staan? Die Bybel sê duidelik, Paulus sê dit, hy sê, en elkeen van ons moet voor die regterstoel verskyn. En as hy praat van ons, dan praat hy van alle gelowiges. Nou, hoe gaan sekere gelowiges wat bevoorreg was om die pre-trib mee te maak, dit daar wees, en die wat in die verdrukking nou tot bekering kom, hulle gaan nie daar wees nie. Dit maak nie sin nie. En dis baie duidelik. So ons moet seker maak dat ons weet wat die skrifte leer, en kom ons gaan kyk wat is die konteks van 2 Petrus 3 vers 3 tot 4. Goed, wat is die konteks van daardie gedeelte? Die spotters van 2 Petrus 3 vers 3 tot 4, baie duidelik, hierdie gedeelte spreek van mense wat van wie hulle wêreldse begeerlikhede die wederkoms van Christus betwyfel en spot met diegene wat daarin vashou. Dit is die gedagte van 2 Petrus 3. Daar's mense wat gaan spot, hulle wandel volgens hulle eie vreeslike begeerlikhede, volgens hulle eie wêreldse sintheid.
mense wat die wêreld liefhet. Dis hulle wat spot. Nou hierdie is mense wat die geloof in Christus verloon, wat die vlees in vuile begeerlikheid agterna loop, 2 Petrus 2 vers 10. Hierdie is nie kinders van die Here nie, dis nie mense wat verskil oor die pre-trib nie. Dis mense wat in 'n verharde situasie verskil, hulle verwerp die wederkoms van Christus, baie duidelik. Nou dit moet julle weet, sê die Bybel, dat daar aan die einde van die dae spotters sal kom, wat volgens hulle eie begeerlikhede wandel en sê, waar is die belofte van sy wederkoms? Want vandat die vaders ontslaap het, bly alles soos dit was van die skepping af. En dis wat hierdie mense glo, hulle spot met die wederkoms. Hulle doen dit moedswillig. Maar kom ons gaan luister na 'n videoklip van 'n dame, wat eintlik sê, moenie as jy verskil, as iemand met jou verskil van die pre-trib rapture, om nou as uitkruid as 'n spotter van die laaste dae nie. Kom ons gaan kyk wat sy sê. If you believe in a pre-trib rapture, please do not call other Christians who disagree with you a mocker or a scoffer. Because biblically speaking, a scoffer is actually a total unbeliever. Listen to what Jude 18 says. In the last time there will be scoffers, following their own ungodly passions. It is these who cause divisions, worldly people devoid of the Spirit. 2 Peter 3:3 describes more. It says, scoffers will come in the last days with scoffing, following their own sinful desires. They will say, where is the promise of his coming? For ever since the fathers fell asleep, all things are continuing as they were from the beginning of creation. Now, if you read the rest of that chapter, scoffers are actually people that are denying God's word and saying that Jesus is never coming back and that judgment will never come. And that is completely different than another Christian who studies Bible prophecy, but simply believes that the rapture happens after the tribulation and not before. Which, by the way, was the position of the early church and many notable Christians throughout history, such as Charles Spurgeon, called the Prince of the Preachers. Nou ja, dit is baie duidelik, die spotters van 2 Petrus 3 vers 3 tot 4 is die goddelose mense wat die wederkoms spot en die woord van God ook. Nou daarom sluit ek af deur te sê, aan elke pre-trib leraar, moenie omdat jy sien dat daar mense is wat verskil oor die pre-trib nie, dat jy nou hulle beskou as spotters nie. Dit is 'n valse aantuiging teen kinders van die Here. Kinders van God glo aan die wederkoms van Christus en hulle glo die tydgleef van die wegvoering van die kerk, volgens die Bybel, volgens wat Jesus geleer het, volgens wat Paulus geleer het, dat dit gaan plaasvind na die oopmaak van die 6de seël, dan die son gaan swart word, die maan soos bloed, dan gaan hy verskyn in die hemelruim, en dan sal hy ook sy engele uitstuur. Dis baie duidelik, Jesus kom met sy engele, en dan sal hy sy uitverkorenes versamel. Dit vind plaas na die groot verdrukking, dat die verkorte groot verdrukking. So moenie glo dat mense wat verskil van die pre-trib spotters is nie, dis nie die geval nie, maar daai mense glo dit, want dis vir hulle absoluut die alfa en die omega van hulle wederkoms teologie, dat daar 'n pre-trib rapture moet wees. Kinders van die Here, wees gereed, maak gereed, wanneer die Here kom, dat jy gereed sal wees. Tot 'n volgende keer, totsiens.